Wat 'n voorreg om vanmôre weer saam met jou te kuier met God se woord. En vanmôre is ons besig weer in Psalms, Psalm 90 vanmôre op hierdie Vrydagoggend, die ewige Here en die sterflike mens. Moses herinner in die Psalm dat God onveranderlik en ewig is. Oor die sterflike mens waarsku hy: vir u is 1000 jaar soos gister wat verbygaan, soos 'n nagwaak wat gou verby is. Koop die tyd uit. Die lewe is gou verby en ons bestaan nie meer. In vers 12 leer ons daar so gebruik dat ons wysheid kan bekom. Goddelike wysheid, goddelike lewe, sodat ons sy wil kan uitleef hier op aarde en ons dae gebruik om te belê in hiernamaals. So vanmôre sê ons in hierdie Psalm: U is my alles. Kom ons bid saam. Ewige God en Hemelse Vader, baie dankie vir die woord wat net weer so in konteks bring hoe groot U is en hoe ons in U prentjie pas van ewigheid. Ons eer U daarvoor, om te weet dat ons veilig is in die hande van 'n groot God wat ons vashou elke dag van ons lewe. U is my alles. En ons gebed vanmôre is: help ons om ons lewe dan so te leef sodat ons sal fokus op die ewigheid en gereed sal wees om die ewigheid saam met U deur te bring. Dankie daarvoor, Vader. Word verheerlik deur ons in hierdie dag. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.